En is tyd vir almal vir Elsa se minuut. Baie dankie Jorne. Ja, ek weet nie wat julle hiervan gaan maak nie, maar moenie bekommerd wees nie, want oor 'n paar sekondes gaan ek julle hulp inroep met hierdie minuut van vandag. Maar vandag staan bekend as internasionale Blou Maandag. Nou, ek gaan nie vir jou so 'n bietjie geskiedenis gee. Die term Blou Maandag word met die derde dag, gewoonlik met die derde dag in Januarie geassosieer, aangesien dit jare gelede as die mees depressiewe dag van die jaar beskou is. Kan julle glo die derde dag van die jaar? Dis vreemd. Die konsep is aanvanklik bekend gemaak as deel van 'n persverklaring van die vakansiemaatskappy Sky Travel in 2005, wat beweer dat die datum met behulp van 'n wetenskaplike of wiskundige vergelyking berekening is. Vandag verwys mense na elke maandag as 'n blou maandag, so hier is my vraag aan julle. Hoe omskep julle 'n maandag dan nou in 'n minder blou maandag? Okay, ek weet met my familie, die 3de januari, nee, was nooit 'n blou maandag, want die meeste van my ooms was nog steeds getrek in die 3de. Ja, hier gaat ons, ja. Ek het gewonder of jy sweet gaan. Hulle was nog lekker daai tyd. Hulle was okay. Wat ek wel gedoen het, enig iets wat ek wil verander, sê nou maar ek nou besluit, ek gaan nou reg eet. Ek begin nooit met 'n veranderende ding op 'n maandag. Nee, nee. Want as die sielkundige ding van failure, ek sal op die dinsdag begin. Maar ook, ek partykeer, as ek bietjie, soos nou is ek bietjie besig, daar is baie goed wat moet gebeur. Nee, en dan is ek eintlik amper geïrriteerd dat maandag nog nie daar is nie, want hierdie goed moet gebeur. So ek stel myself in om te besef, hoe vinniger ek inspring en... Ons is trots op jou. Nee, maar dis maar net 'n goeie wenk. Dis maar my oplossing. Dis 'n goeie wenk. Hendrik, het jy iets om by te voeg? Ek is 'n prentjie mens, so probeer maar net die blou nie as 'n navy sien. Nie sien hom eerder as 'n turquoise. Turquoise. Jy sien, dis hoe kom ek hier. Wat doen jy, Elsa? Ek trek bloot 'n ander baadjie aan. Vandag, ek weet dit stem nie oor een vandag nie, want dis blou, maar ek trek dan net gewoonlik 'n pink of 'n... Op die oog lyk hy amper bietjie meer na grys. Jy sien, so 'n bietjie van 'n ander skakering. Maar ja, baie dankie vir julle hulp. En mag dit dan nou nie so 'n blou maandag vir jou as kyker en luisteraar wees nie. Kom ons gaan groei.